Johannes se geboorte. Sagaria en Elisabet is baie opgewonde vir hulle seentjie om gebore te word. Die engel het mos gesê dat hy 'n spesiale boodskapper vir God gaan wees. 'n Kort rukkie nadat Elisabet se niggie Maria huis toe is, is Johannes toe gebore. Hy was 'n pragtige ou seentjie en Sagaria se hart was vol blydskap. Omdat hy nog nie kon praat nie, het hy vir Elisabet op 'n skryfbordjie geskryf dat die engel gesê het hulle moet die baba Johannes noem. Elisabet was tevrede en opgewonde oor die naam Johannes. Toe die babatjie 8 dae oud is, het Sagaria en Elisabet se vriende, familie en bure bymekaar gekom. Hulle wou hom ook Sagaria noem, nes sy pappa. Maar Elisabet het gesê: "Nee, sy naam moet Johannes wees." "Maar daar is dan niemand in julle familie wie se naam Johannes is nie," sê die mense verbaas. Sagaria het so in die stilte geluister na wat al die mense sê. En toe hulle na hom toe draai en vra wat die baba se naam is, het Sagaria weer vir sy skryfbordjie gevra. Almal het gekyk hoe Sagaria skryf. Sy naam is Johannes. En al die mense was verbaas, want net daar kon Sagaria weer praat. Hy het God begin loof en prys. Sagaria is met die Heilige Gees vervul en het vir God 'n loflied gesing. Hy het vir almal vertel dat sy seentjie Johannes God se spesiale boodskapper gaan wees. Hy gaan die Here se pad gereed maak en vir die mense vertel hoe hulle by God kan uitkom sodat hy hulle sondes kan vergewe. Almal wat rondom Sagaria hulle gebly het, het oor hierdie besonderse storie van Johannes se geboorte gepraat en nagedink. Wat sal hierdie kindjie eendag word? Het hulle gevra. Maar dit was duidelik dat die Here by Johannes was.